Hallo allemaal, baie welkom hier so by Farm Space. Rutger Leroe hier so. Praat bietjie King Price product by as you farm. Ek het al verduidelik hoe dit werk. Ons het GPS units in die trekkers in. Nou net vinnig verduidelik op jou sleep-implemente, hoe ware sleep-implemente wat seisoonaal werk, jou planters, jou balers, daai tipe goed. Ons sit 'n installeer 'n Bluetooth unit in jou sleep-implement en hy kommunikeer met jou GPS unit van jou trekker. En so is dit ook 'n risikobepaler wat die ding wanneer hy gebruik word en wanneer hy in die land wanneer hy werk. So, na 12 maande kry jy 'n maksimum van 30% afslag. Ek dink dit is 'n baie goeie produk. Indien jy verdere navrae het oor as jy boer is, gee my 'n likeie. My nommer is hierbo of vul die vormpie in en die e-mail kom by my uit en ek verwys jou na die regte persoon toe. Tot volgende keer. Groete.